Welkom bij een splinternieuwe reeks van Restaurante Toe. Ek is Monique en oor die volgende paar weken gaan ek saam met julle op een unieke reis waar ek julle so 'n bietjie aan van my gunsteling eetplekkies wil bekendstel. Glo my, daar is een paar versteekte juwele waarvan julle dalk nog nie gehoor het nie. En asof dit nie genoeg is nie, gaan ons by die huis vir julle een paar variaties van hierdie ongelooflike disse maak en natuurlijk ons eie stempel daarop sit. Welkom bij Restaurante Toe. As jy my heet vaat, verkies ek soms die landbaan. Verteek jy net die koffie, waar jy sit en aan my hand vaat. Wanneer jy diepte aan my hoog staan, met die kerslig tussen ons, waar het my terug laat daar die dag. Welkom bij nog een episode van Restaurante Toe. Ons kuier hierdie week bij die Bronberg Wynlandgoed in die ooste van Pretoria. Hier het hulle een Kaapse thema en hierdie mense so georganiseer, hulle het selfs ons so 'n bietjie Kaapse weer bestel. Baie baie welkom Tinus en Karin, het is lekker om by julle te kuier. Die ochtend het lekker begin al, so ons gaan hom van hier af lekker pad. Baie dankie, welkom hier by ons. Dankie. Karin, kan jy vir ons bietjie van die geschiedenis van Bronberg Wynlandgoed vertel? Weet jy, die geschiedenis het begin bij Omfaan Smits en hy het een plekje gehad in die ooste van Pretoria genaamd Kring in die Bos. Ja. Dit was een klein gezellige plekje wat letterlijk een Kring in die Bos was. Ja. Omfaan het vir Rhodesia rugby gespeel. Hy het toe die plekje begin baie gezellige plekje en die vrouwens in Noordrand gesê, maar hulle wil ook kom saam kuier. So die plek begin groter raak en in 2007 het Omfaan oorgekoop hier by Bronberg. Dit het ook begin as een klein as Bronberg Lodge en met die tyd het groter geraak. Hy was ook deel van die Skaapkop Gilde wat hulle hier so gehou het vir die mense, so dis baie interessant. Ja. En mettertyd het Gert van der Walt en Zak du Plessis van Makelaars het hulle betrokke geraak en hulle het voorgestel dat om van meer tradisioneel gaan in terme van die geboue wat hulle het, die atmosfeer hier so en ook die disse wat hulle aanbied. So dit het gegroei en in 2007 het Flip Marks betrokke geraak. Hy het ook 'n aandeel gehad in die besigheid en toe hom van oorlede is, het hy oorgeneem en hulle toe basies van daar af ook die perseel uitgebrei in die disse en ook om die tradisie voort te hou van Bronberg Wynlandgoed. Maar dit is lekker, want in die hele gesprek hoor ek baie, weet, goed wat echt Suid-Afrikaans is, weet, soos die komediante en rugby en ek weet julle disse is ook so, julle die skaapkop en alles wat erg traditioneel is. Ek dink dit is iets wat jy verwag as jy hier inry nie. Vertel my 'n bietjie meer van julle claim to fame disse, as ek dit so kan. Wel, as ons kan sê ons claim to fame disse, dis dit gaan oor jou tradisionele Afrikaanse boerekos. Suid-Afrikaanse boerekos eintlik. En met net 'n bietjie van 'n twist op het om het meer modern te bring. Jy weet van 'n tradisionele Weskus afvalkie tot 'n bebootie vir die mense wat bietjie minder gewaghalsig is op hulle kos disse. Tot die tradisionele skaapkop. Ons was Oom Van Smuts was een van die stigterslede van die Skaapkop Gilde. Wynand Klaassen was die argitek wat die plek ontstaan. So alles het maar meer jou met jou ou legendes te doen gehad. Ja. En toe ek betrokke raak in 2012 was het vir my meer om ons moeraai tradisie bou, want daar is nie nog so 'n plek in Pretoria nie. Definitief nie. Ek weet vir my as ek môre kan Kaap toe trek, sal ek. So dit is so lekker om 'n stukkie van die Kaap hierdie kant te hê. My hart is definitief daar en ek ken Durbanvilleheels, dis ek my gunsteling plase. Hoe belangrik dink julle is die regte wyn saam met die regte dis? Daar is seker goed wat moet seker goed gaan. Mense by die huis weet dit nie. Ek weet nie altyd wat om saam met wat te bedien nie. Kyk, die maklikste is maar om by die ou en tradisionele gedagtes te bly. Rooi vleis saam met rooi wyn, wit vleis saam met wit wyn. Maar tog vir 'n lekker sonnige middagie kan jy dis waar jou semi-soetwyne te sprake kom en dit meer vir 'n middag kelkie waar jy meer jou swaarder wyne in die aand sal drink saam met jou lamb shank of so iets. Ja, verseker. Ek het op my rug geval toe ek hoor julle doen met afval en dan goed met vir mense wat ek nie kan hanteer nie, wat nie afval liefhebbers is nie. Doen julle burgers uit. Daar's 'n Jan Bromberg burger. Ons het die Bromberg burger gehad en met 'n kliënt se insetsel wat nou Jan is. Glo dit of nie. Het ons om herskryf na Jan Bromberg burger toe. Want het begin as 'n gewone burger en ons hou van insetsels van ons kliënte af. Ja. Om seker te maak hulle kry 'n produk om hulle hier te hou.
want hier is een verskeidenheid van restaurants in Pretoria, so dit is een baie kompeterende markt. Precies. So ons moet ons self unieke en ons moet iets speciaals doen vir ons kliënte. Ja. So nou as ons een middagete breekie vat, dan sal ons vir julle die Jan Bromberg burger voorstel. Julle by die huis is my getuie, ek gaan vandag nog my eie burger op hierdie menu hee. Hoor my, hoor my lief, ek het een naam vir my en alles. Vertel my van julle faciliteit, ek en jy kan my miskien een bykie meer uitbreid daarover. Wat vir my baie lekker is, ons het die restaurant, die is heel wat funksies wat hier plaas, want ons het verjaarsdag, ons het hier soos een kapel, ons hout trouwens hier so, hier was al dope gewees. Ons het ook nou Titans Hair & Beauty. En ons het een uitbreiding van Bromberg. Dis ook een uitbreiding, ja. En ons het onlangs twee weke terug, het ons begin Silver Lake Scuba Diving Center. So ek spot altijd, ek sê, weet, as jy kan begin duik en jy ontmoet iemand daar, dan kan jy kom trou in die kapel. Is amper een one-stop shop. Ons het een one-stop shop. Niks wat jy nie kan kry nie. En ek moet sê, die atmosfeer vir my is lekker. Ek kan sien jylle en die staf hier so werk baie lekker saam. Hoe belangrijk denk jy is die sukses van Bromberg? Die sterkste asset is ons staf. Ek dink ons kelners wat hier is, baie van hulle kom saam met van ons dae af. So dis meer 'n familie. Dit is nie meer. Dit voel vir my soos 'n familie as mens hier is. Dit is nie meer 'n baas en staf soos wat jy kry by 'n ander plek en hier is dis 'n familie. Ons werk saam, ons sweet saam, ons speel saam. Want omdat ons so baie tyd saam spandeer, want die staf het letterlik gehelp om die plek op te bou van hierdie klein venuetjie in die ooste van Pretoria na een van ons grootste restaurante. Ja. Ons het nog een venue gebouw laas jaar met een aparte kroeg, dis juist waar ons die privaat verjaarsdagpartytjie gesat. Vooral, jy weet, vir jou 21st of jou bachelorette met julle stoute damekies deesdae. En hier is het lekker privaat, jy kan stout weet. Dis privaat, daar is deure wat toemaak, jy het jou eie kroegie met een kroegman, so. What happens at Bromberg stuis at Bromberg? Dis hy! As dit nie genoeg is nie, is die kwekerij ook, is die kraag? Ja, kyk, die kwekerij is oom Flip se sissie. Om eerlijk te wees, dit is alles familie. Ons kyk na mekaar. Ek weet nou nie familie is deel van die familie nie, maar ek en Flip, ons het al een makker status, as ons het so kan sê, in die oude militaire manier, wat ons rarig, ons kyk na mekaar. Ek is ingebring in 2012, deel gemaakt van die eienaarspan, as gevolg van my geskiedenis en my ervaring in die restaurantbedrijf, wat nou nie een oud-soldaatse specialiteit is nie. Die kwekerij idee het gekom van, om het net, ons tuine word alles gedoen dier hulle en vandaar vir die kwekerij maar net begin. Dis Karim wat sê, sy die duik klasse aangebied hier, het die volgende stap was, kom ons bou een duikcenter, kom ons bou een swembad, nou met die swembad, kom ons bou nog een swembad en ons doen een familie braai venue, want soos met die grasberge, mense het nie meer braaiers gekoop by die huis nie. So ons wil daar, en ons wil het bekostigbaar huis, so dat mense kan kom as families, boekie perceel, boekie swembad, kryf jy, dis net lekker, jy weet, ons wil nie hee mense op 'n ander plek kuier nie. Soos julle by die huis kan sien, gesels my is hier by Bromberg Wynlandgoed heeltemal te lekker. Maar ons het nog so baie om vir julle te wys, so na die breek gaan kuier ons bykie by die Titans Skoonheid en Haar Salon. Reg hier oorkant, One Stop Shop, sien julle na die breek. Welkom terug na die breek, soos ons beloof het, kuier ons nog steeds by Bromberg Wynlandgoed. En soos ons vroeger gesê het, is hierdie rarig een one-stop shop. Ons kuier nou een bykie by Titans Skoonheid en Haar Salon. Baie welkom Sharon en baie welkom Henriette. Sharon is die eienaar van Titans Haar Salon en jy is die meisie wat vir ons die mooie haare doen. Vertel ons bykie wat hierdie behels. Wat het regtig behels is, soos julle kan sien, die plek is so beautiful. Ons doen die bruide ingesluit met die restaurant. Iemand wat nie hier wil werk nie, of wat nie so'n plek kan kry nie. Kan ek dan kom en om haar doen mooi lyk en letterlik oor die pad stap naar die kapel toe, dis so na by mekaar. Ja, moet sê, hier is een lache minuut, ons is so lekker gesels vir oogend. Henriette, jy is die skoonheidstechnikus. Ek het iets voor op die bordje gesien wat sê ozone. Gaan sê wel, ek weet niks van ozone af nie, wat wel is dit? Man, ons het ozone machine op die oomlik en so jy gaan sit in die tank? Ja, jy gaan sit basis in die tank en wat het behels is van kankerpatiënte tot iemand wat rook sit sierstof basis terug in jou lichaam. So is een baie gewilde behandeling onder enige een, van gezond tot ziek. As het hier nie in die natuurskoon al klaar genoeg sierstof hier is, nie kan jy hier kom sit en jou cellen bykie revive. Ek gesien is jy ook een klerenboutiek hier so, wie is in beheer daarvan? Dit is Nicolas, hy is deel van ons, ons is eigenlijk drie hier so saam, wat die kleren hier so het. Hoe lang is jylle al betrokken by Bromberg?
Ons is van december af hierso en dit tel net elke dag meer en meer en meer en meer op. So jy is nog niet? Ons is nog splinternet. Is die gebouw ook niet? Die gebouw was nog altijd hier geweest. Dit was een geskenkwinkel. Maar toe ek die plek sien, toe weet ek net, dit kan net deel word van Bromberg Wynlandgoed. Ja, ek stem saam met jou. Ek dink die plek, jy wil nie weggaan nie. Jy wil nie weggaan nie en jy wil nie huis toe gaan as jy klaar gewerk het nie. Nee, ek het sien, jy sê vanochtend. Weet nie van jy mense by huis mag, weet nie, vanochtend as jy aankom te sien, meisjes al bezig om een beetje champagne te drink. Dit is wat mense wil hee. As jy vrou, wil jy deel voel van, dit is baie girly, as ek het so kan noem, so is my baie lekker. Hulle het een mascot, of een mascot. Ek is een groot dierenliefhebber. Wat noem jy nou, die kat wat hier so? Ons noem Kitty Kat. Kitty Kat, wat jy geërf het, Sharon. Sy het hier aangekom, wild, en sy het net deel geword van die salon. Sy loop hier so rond. Sy het nou net by die kleren opgegaan, so sy is baie betrokke met die kleren en die beauty en die haare en sy het smaak. Op sy sal gegaan. Wel, hier is die gewilde Kitty Kat. Ja, die Kitty Kat. Dit is Titan's mascot. Mascot, absoluut. En sy het hier gesê, Sharon het by jou ingetrek? Sy het net ingetrek. Sy hou nie baie van my nie. En sy hou net absoluut, tot al kere pas by ons. Sharon Henriette, baie dankie dat ons vir julle kom kuier. As ek julle wil mooi maak, gaan ek hier so by Titans kom kuier. Verskrikkelijk dankie, hoor, julle is lovely. Jy is welkom. Dankie. Ons gaan nou bietjie nie kom bys kuier, waar Tinus vir ons en van hulle claim to fame disse gaan maak. Sien julle nou. Die Kaapse Wynlande Style Venue stel een perfecte agtergrond vir enige funksie. Bromberg Wynlandgoed is in staat om tot 120 gasten in hulle prachtige wijnkelder en theaterafdeling te akkommodeer. Een traditionele plek saam met een traditionele spijskaart sal verseker dat jou huwelik, gebeurtenis of funksie die illusie skep dat jy reg in die hartje van die Kaapse Wynlande is. Bromberg Wynlandgoed bied ook vir bruidspartye een sonderlike kapel wat gelees reg in die hart van die eiendom. Hierdie kapel bied die geleentheid vir prachtige trouwfoto's. Die hoofgebouw kan ook groepe van tussen 30 en 50 gaste akkommodeer. Onder die grasdak area met sy authentieke Kaapse Hollandse gevels en houtvensterrame kan jy ontspan en die Kaapse stijl geniet. Die privaat eetkamer bied ideale romantiese ete as ook sake etes. Bromberg Wynlandgoed bied elke individuele bespreking 'n unieke spyskaart, decor en persoonlike diens. Kontak Bromberg Wynlandgoed gerus met jou vereistes om jou perfecte troue, konferensies of vergaderings te bespreek wat by jou behoeftes sal pas. Soos ons beloof het, kuier ons in die kombuis by Bromberg Wynlandgoed en ons het vir Tinus gevra die man van baie woorde of ons die Jan Bromberg burger te maak. Ek weet nie, wil ek moet sê frikadelbroodjie, maar ek gaan nie, maar ek klink nie so lekker soos burger nie. So, Tinus, herinner die mense by die huis weer wat die Jan Bromberg burger is. Kijk, die kern van ons burgers bly maar die patty. Excuse my Afrikaans kykers. Ons begin met graspoort op wortel. Ons geheim ingredient, die Bolton Spice. Nie meer geheim nie. Nee, nie meer die geheim nie. Pietersilie. Gekapte eier. Klein bietjie geel sout. MSG free. Goed vir die kinders. Fijn geraspelde broodkrummels en een rauwe eier. En dan topside mince, 80-20 split. Dit is maar vir julle mense wat weet van die kombuis, dit is een laag vet inhoud. Goed, so een gezonde. Een gezonde, ons probeer om een beetje gezond te hou. Jy het my jou maalvlees, goeie idee, sit my een beetje handskoentje aan. Ek is bang toe ek hier sien te kom. Dit hou die maalvlees onder jou naals uit, so een beetje meer hygiënies. Jy begin met jou bins. Net een knipje van die Bolton Spice, hy is baie soutrag, so net een knipje. Ek kan nie meer baie doen. Sjoe, wat lekker. Jou geel sout, bietjie broodkrummels, jou eie, net een bietjie pietersilie, dit breek ook maar net weer bietjie van die sout af, en jou rauw eie. Meng hom goed deur, dit is waar die handskoene te pas kom. Soos julle allemaal weet, as julle mis gemooi naals het, soos moet nie, dan hou ons net die minst onderuit. Jy word gevlei ook. Ja. Meng hom net lekker goed deur, dan jy jou drukkerkie. Monique, jy meng hom lekker goed deur, dat hy al die gere, al die smake recht deur krijg. Die drukkerkie werk precies op 100 gram uit, ons het het al getoets op die skaal. Maar jy hoef dit nou nie te doen. Ach, en die bed moet hier net vir jou kijk. Daar is dit.
From a distance. Dit lijkt daar baie mooi. Daar is hy. En daar is jou burger patty. Traditioneel, thuis gemaakt by Bromberg. Yes. Van hier af vat ons om naar die flat op grill toe. Ja? Wat hy lekker net gaar gemaakt word. Bietjie basting, bietjie olie. Nou dat die harde werk gedoen is, sal jy vir ons wijs hoe om hierdie burger mekaar te sê. Ek hou van, dit lyk simplisties, ek hou nie van kos wat oorgecompliseerd is, nie verstaan? Dis hy, dis traditioneel. Traditioneel. En net met ons toast. Mag om te bak. Bietjie vars gebak nou net, uit die oond uit. Ja. Jou broodrolliekie. Skoongewaste blaarslaai. Lekker automatiekie. Ja. Patty. Skies mense. Dis nou waar hy inkom. Lekker geurige cheddar kaas. Kaas moet deel wees. Ja. Dit maak die grootste deel van ons burger. Vars gegrilde spek. Hier is die moeilike gedeelte is om die eierbol op te kry. En dan 'n lekker porsie skyfies. So wat moet ek nou doen om 'n burger aan my vriendin te kry? Monique, jy gaan bietjie meer met kom kuier. Okay. Jy gaan bietjie meer met kom kuier. Dan deel. Ons kan 'n wynkie gaan drink nou-nou. En daar's hy. Mooi lyk dit. Dis daar is. Dis dit. Oggend, middag, aand, enige tyd. Dit lyk ongelooflik lekker. Dankie, Tinus. Yes. Dit is 'n groot plesier. Soos ons vroeër gesels het, kon julle sien die kruks van Bromberg Wynlandgoed is hulle tradisionele disse. So Tinus, jy gaan vir ons nou 'n bietjie wys. Kom ons gaan weer na die restaurant hier en kyk ons na meer van ons tradisionele dis. Alekande hoor daar restaurant toe. Alekande hoor daar restaurant toe. Ek sit saam met Tinus in die restaurant gedeelte van Bromberg en hierdie is waar dinge lekker raak. Hierdie is perfek vir as jy 'n romantiese aand wil hê of in die winter by 'n kaggelvuur wil sit. Is hierdie die perfekte dis om voor te sit? Kan jy vir ons 'n bietjie meer vertel wat ek voor my het? Jy voor jou 'n tradisionele Kaapse bobotjie met soos bols platjan. Ah, moet by die tradisionele hou. Jou geelrys met jou saientjies, roomspinasie, soetpatat wat ek baie van hou. Dis my 'n bietjie van 'n verandering. Ja, ons hier weet ja, 'n bietjie 'n ander verandering op jou aardappels en jou gewone pampoen en daai gebeur jy by ander restaurante kry. So ons bring my jou tradisionele gebakte soetpatat in jou bobotjie met die eierlaagie bo. Dis maar net home tradisioneel. Dit is eierboop. Goed, ek het net vir jou kykers by die huis almal Suid-Afrikaans, almal ken 'n beboet. Almal ken 'n beboet. Goed. Vir my het ons tradisionele Weskus curry afval met pap en die groente. Vir die kleuse by die huis, ons hoef nie in detail in te gaan nie. Dit gaan Monique dalk net 'n bietjie disturb as sy weet presies wat ons in afval sit. Maar ek het vir jou gesê ook jy kon actually my gejok het en gesê daai stew wat ek ken afval dit lyk altyd soos laaf vet en ek sê ek het nooit iets wat iewers afgeval het nie. Maar as jy vir my gesê daai is 'n stew, sou ek dit dadelik geproe het. Ek dink bring maar die kerel dat hy kom. Dit lyk geproe. Ja. Dit lyk ongelooflik lekker en mooi pootjies het hulle daar voor sit. Ja, kyk ons dit pas maar net in by die tema van jou Afrikaans en jou tradisionele jou pootjie. Soos jy genoem het 'n stew, ons moet maar net 'n pootjie, so ons sit hom in 'n pootjie. Dit alles is deel van die plating. Dis jou pap. En dan maar net jou charge vir 'n bietjie garnish. En rooiwyn saam met dit. Rooiwyn, ons het 'n lekker merlot, gepinotage en Shiraz blend. Okay. Omdat ons 'n bietjie van 'n spicy dish het voor ons en geniet. Cheers. Dit lyk ongelooflik lekker. Klink, dankie Tine. Tine, dit lyk my is nog heeltemal klaar met my nie. Ek mag, jy weet, gaan nie Marie uitstap nie. Dis verseker. Ja, kyk hier met die tradisionele kos, want ons almal hou van 'n lekker ete. Ja, absoluut. So ons het nou voor ons het ons tradisionele frikadelle met die mash en die groente weer eens. En vir my is ons signature dish ons tradisionele skaapsterkies. Skaapsterkies. Hy is 'n wenner. Dis hoekom ons skoon 'n bietjie met die slaaitjies saam. Hy het 'n bietjie van 'n vetjie aan hom, maar as jy lief is vir rugs. Dis 'n ligter. Dis 'n bietjie meer 'n ligter dis. Hy is nie so ryk nie. Maar jy kan ook nou nie te veel van hom eet nie, want dan gaan die dokters bietjie raas op die cholesterol vlak. Maar dis ons signature. Dit is genuine waarvoor ons ook bekend staan. Mag ons hom met die hand eet by julle? Hier eet jy hom met die hand. Jy moet hom met die hand eet. So ek dink ons gaan borde ruil nou-nou, want jy kan nie mis sonder om 'n skaapskertjie te probeer. Ek stem saam met jou. En hierdie, hoekom die mash saam met die frikadelle? Kyk, omdat jou frikadelle meer 'n sauserige dis is. Dis baie dieselfde as ons burger, maar nou met die gravy sauce waar hy word gebak in die oond.
So dis 'n tyd, 'n tydsame proses om hom gaar te maak. So is nou nie 'n vinnige een soos wat jy by die huis van Willie's af warm maak nie. Ja. Hierdie is een van ons tradisioneel handgerol mash om die gravy sauce in te kry. Daar is ons frikadel. Daar is hy. Jy het die wyn verander. Ja, ons het nou verander na Merlotjie toe. Hy is bietjie sagter op die palet. Werk net saam met jou slaaitjie. Omdat ons baie by die rooi vleis hou ons maar by ons rooi wyntjie. En 'n Merlotjie is net sagter omdat dit nou 'n minder spesery die dish is. Ja, ja, ja. So hy blend net lekker saam. Hy is my gunsteling in elk geval. Hou op praat, kan ons eet. Nou kan ons eet. Die weer maak ook dat mense heeltyd wil eet. Man, dis die beste in die wêreld. Mm. Moet sagter eentjie daar buite. Perfek. Tennis, ek het soos pas maar sê jy die beste gehou vir laaste. Dit is hy, dit is hy. Hierdie is een van my persoonlike resepte. Ek het homself opgebring. Ja. Hy word gekook met 'n lekker rooi wyntjie, 'n sherrytjie en 'n port. Dis alles in die saus. Dit is wat jou skaapskenkel so fenomenaal maak. Dis 'n proses. Kook hom vir 3 ure. Hy word eers geseël op die flat op weer eens. Nou hierdie is 'n kuns. Ek weet 'n skaapskenkel is 'n kuns. Hierdie is een van ons, maar dis weer eens dis een tradisioneel maar tog minder tradisioneel, meer vir jou moderne eters. Maar jy kan hom net afrond met 'n fantastiese een van ons eksklusiewe wyne van Lords of, dis plaas op McGregor van die Wes-Kaap. Van die Wes-Kaap McGregor Wineries. Lords Pinotoir. Hy's eksklusiewe wyn, so hy is bietjie meer aan die prysige kant. Okay. Maar jy kan nie om met enigiets anders. Dit is so, omdat die tafel is so mooi gedek, ek kyk hoe mooi lyk dit. Ja, ons sit nou hier onder in ons waar ons trou onthale doen basies. Dis kom hy so 'n bietjie mooier opgestres nou vir ons. Ek sê vir hom. Ja. Ja, dis die best verlaast. Ek het net of jy gevra kan 'n vrou so bord kos op eet? Wel, ons het gelukkige woef kardusie nê vir die dames daar by die huis. Die dames daar buite. Ja. Kan ek. Nou gaan ons hom proe. Ons proe. Maringa. Ek wou sê uit jou ma se kombuis uit, maar ek dink is beter. Skus ma, lief jou. My hel, dis baie lekker. Cheers. Cheers. Hier raak dit gevaarlik. Tienes is gereed om my malva pudding aan te dra, maar ek het nou maar eerder voorgestel dat jy vir ons die rekening bring. Ons maak so. Nie dat ons wil gaan nie. Tienes, aan jou en jou personeel wat vir ons hierdie ongelooflike plek gewys het vandag. Baie baie dankie. Ons waardeer dit verskriklik baie. Ek weet die mense gaan nou te stroom. Ek kom verseker terug, want ek het my stukkie van die Kaap hier in Pretoria gevind. Wat is julle slogan? Die storie van kos en wyn. En ek dink jy het vandag teen 'n volle ervaar. Ja, nee, verseker. Verskillende wyne, verskillende busse. En eg Suid-Afrikaans, soos wat jy nêrens anders gaan kry nie. En moenie vergeet om ons sien julle volgende week weer by restaurant toe, net hier op ARSTV. Totsiens. Wanneer jy